dit is en gedoen wat ons kon. So ek en my vriende het alles gedoen wat ons kan om nuwe bands te ontdek. Jy weet wat beteken het? Ons het baie kontak gehad met vriende wat ouer broers het in Stellenbosch. Jy weet, want hierdie ouens luister alles op DC en kry hierdie goed. En dan stuur hulle dit vir ons en dan luister ons hierdie cool nuwe bands wat nog niemand van gehoor het nie. Jy weet, wat nog nie uitverkoop het nie en wat nog nie hit op 5FM is nie. En dan eendag as hierdie ouens dit, jy weet, die mainstream maak en 'n musiekvideo gemaak het of 'n hit op 5FM het, jy weet, dan kan ons sê, ag, maar ons het al soos in die hele versameling, ons luister al vir ewig daarna. En so gebeur het toe dat ek in Amerika toe gaan tydens hoërskool vir so kort rukkie en ek ontdek toe My Chemical Romance, wat toe van my baie cool is. Ek kom Suid-Afrika toe, ek vertel vir almal My Chemical Romance. Wie het al gehoor van dit? Van hulle? Dankie. Ja, ok. So hulle toe een fantastische loopbaan later, nadat ek hulle ontdek het, so dit is vir my lekker. Jy weet, ek luister na hierdie band. Ek is nou nogal baie cool. Ja, ek het hulle ontdek. Ek het hulle Suid-Afrika toe gebring. Hulle het, nadat ek teruggekom het, groot geword. Nee? Anyway, maar toe ek terugkom, toe luister almal na All American Rejects. Julle ken hulle, né? Nee? Swing Swing was heel in die begin voor Dirty Little Secret, né? Nee? Wat saai ding? Dis hulle nuwe song. Anyways, né? Nee? So anyway, ek en my vriende ons luister hierdie, maar jy het mos altyd daai een vriend wat net te cool is. Hy is net heeltemal te cool. Niks is cool as die as 5FM nie sê dis cool nie. Jy weet? So julle ken daai vriend, né? Nee? Wie so 'n vriend? Jy weet, jy kan daar sê of is jy dalk daai vriend? Jy sê, maar anyway, nee, ons het nou hierdie een ou, kom en sê sy naam is Frikkie. En Frikkie, hy is net een van die ouens. Wat maak nie saak hoe ons nuwe bands luister nie, maak nie saak hoe ons vir hom vertel, All the American Rejects is nou, dis the bomb nie. Jy weet, hier is wat ons luister, amal, hierdie gaan groot, hierdie band gaan groot maak. Nee, ons vertel vir hom en hy sê net nie, dis nie cool nie. Hy, dit sak, jy weet, dis net stupid. En so die een dag, ons het eksamen geskryf en ons het sommer net so onder 'n boom daar gelê. En hy kom al aan en hy sê, swing, swing, swing from the tangles of my... Het julle die band al gehoor, ouwens? En ek sê, ja. Hy sê, All American Rejects, dis die nietste ding, julle moet het luister. Dit is die coolste, hulle het nou 'n musiekvideo op MK en op MTV en alles, All American Rejects. En ons is net soos, duh. Ons luister, ons is al moeg vir All American Rejects. Nou, ek het dieselfde ervaring gehad hierdie week. My vrou sit in sy doen haar merkwerk, en ek lees so my klompie artikels, ek is ook nou verveeld, en ek kom toe op hierdie artikel af, wat vir my so voel, hudde. 'N artikel wat vir ons raad gee, maar wat Christen al vir millenniums weet en beoefen, het hierdie een ou met die navorsing nou besef en agtergekom. Ok, nou, voor ek die kat uit die sak laat, wil ek jy nou vertel so bykie, kom ons sê die katte op. Dit is relevant. Dit is die grumpy cat, ja. Nee? Anyways. Nou, hierdie een artikel, sê vir jou, as jy min of meer so lyk, is daar twee maniere om beter te voel oor jouself. Om stres beter te hanteer. Wie voel omtrent op hierdie stadium van die eksamen so? Hier is 'n paar van julle, ek is baie bly julle voel so. Hier is 'n paar ouers wat ook so voel. Anyway. So hierdie artikel sê, maar weet jy, daar is een van twee maniere hoe jy goed kan hanteer. Die eerste manier is een manier om na jouself te kyk en goed te doen vir jouself, om jou bloeddruk bietjie te verlaag, om bietjie hoop te kry, om beter te voel oor jou lewe. Dit is nie slegte artikels nie. Die eerste artikel, kom sit sommer gou daar op, ek het hierdie goed gegoogle julle. Daar is al sommer nou ene, ek gaan nou daarby uitkom, nee. Maar die eerste klomp artikels sal vir jou sê, jy moet gaan oefen. Nee, om beter te voel, om jou stres beter te hanteer, hierdie eksamenstres, moet jy bietjie gaan oefen, want dan word endorfine los, vrygestel, en jy kan, jy voel beter oor jouself, jy weet, jy sien dit kans, jy het energie vir hierdie lewe, maar as jy soos ek is, wat nie baie hou van die winter nie, wat net op die bank wil sit en wag vir die somer om weer te kom, gaan daai artikels vir my niks beteken nie. Enig iemand hier wat so voel? Ja, ok, so stress relief deur middel van oefening, nie rarig nie. Die ander sal vir jou sê dat jy moet beter eet. As jy gesonder eet, dan sal jy beter voel vir jou. Nou, as jy soos ek is, wat nie hou van die winter nie, en wacht vir die somer, en op die bank wil sit, dan wil ek ook iets eet wat voel, soos wat ek voel. En dis definitief nie blaarslaai nie. Wie is hier wat so voel? Jep, ja. Nee, so my ander, die artikels gaan nie vir ons werk nie. Maar hierdie een artikel, sê toe, maar weet jy wat, daar is een manier wat jy kan
bietjie stresvry raak. Mense doen dit wanneer hulle eksamen skryf. Hulle het 'n studie gedoen in Amerika. Dis hierdie artikel hierso. As jy daai fyn print, julle moet dit maar gaan Google as julle wil. Ek het sommer 'n screenshot gevat dat julle kan sien, jy weet, ek het regtig soos goed gekyk, nee, maar hier is 'n wetenskaplike artikel wat aangehaal word hierso. Wat sê daar sekere video's op die internet wat jy kan kyk om beter te voel oor jouself? Hulle sê mense, werkgewers, moet hulle werknemers net so 15 minute op 'n dag toelaat om hierdie tipe video's te kyk en hulle sal weer beter voel oor hulle self. Kan jy raai wat so 'n tipe video's dit is? Ok, ons gaan nou 'n kort enetjie kyk. Wie is in vir 'n bietjie stress relief? Wie dit nodig? Ok, kom ons kyk gou 'n video, kom ons kyk gou hierso. Hulle sê as jy net so 15 minute op 'n dag spandeer om kat video's te kyk, video's van kaaitjies, dan sal jy beter voel oor jouself. Nou dis 'n goeie uitweg. Dit is lae in kalorieë, dis lae in effort en dit laat jou beter voel. Maar nou wil ek gou vir julle 'n ander ding vra. Dink julle die wêreld het nou net verander nadat ons hierdie video gekyk het? Hæ? Huh? Ek dink jy regtig so. Ek dink ons voel dalk nou 'n bietjie beter. Ja, die kat voel ook nie beter nie. Definitief nie. Maar jy sien, maar die ding is, daar het nie eintlik veel verander nie. Ons gemoed het dalk 'n bietjie verander en dalk gaan ons nicer wees met mense. Dalk, maybe, as ons nou by die huis kom. Maar hierdie artikel wat ek gelees het, sê, maar weet jy wat, daar is 'n beter manier. Daar is 'n ander manier om beter te voel oor jouself. En hulle sê die woord, die ding wat ons moet doen is, vrygewig wees. Vrygewigheid, nê? Nee, hierdie artikel se naam is The Selfish Reasons Why You Should Be Generous. Hierdie artikel gaan sê vir ons, weet jy wat, as jy vrygewig is, nê, nee, dan gaan jy beter voel oor jouself. Kom sit gou daai volgende ene op. Generous acts trigger reward centers of your brains. Nee, so maar oor dieselfde proses wat jy deurgaan wanneer jy die kat video kyk, wanneer jy lekker chocolate eet, wanneer jy iets lekkers beleef, gaan gebeur wanneer jy gaaf is, wanneer jy vriendelik is met iemand. Hulle sê, weet jy wat nê, as jy gaan net beter voel oor jouself nie, jy gaan verhoudings versterk. Hierdie was vir my interessant. Being generous to your spouse is one of the top 3 predictors of a successful marriage. Verhoudings hou as ons vrygewig is. En dan laas is natuurlik ook, die wêreld is 'n beter plek as ons vrygewig is. Raai wat gaan ek sê? Jy weet, hier kom hierdie ou en hy skryf hierdie artikels en hy sê, maar weet jy wat, ons moet net vrygewig wees. Ons voel beter oor onsself, ons verbou, jy weet, ons versterk ons verhoudings met mense vir wie ons omgee, ons is gaaf. En die wêreld is net 'n beter plek as ons gaaf is met mense, as ons vriendelik is met mense. Christene weet dit al vir millenniums. Jesus het gesê, weet jy wat, dis een ding om God lief te hê, maar saam met dit moet jou naaste lief hê. Paulus gaan en hy beskryf en hy praat van die vrug van die gees en hy sê, maar deel hiervan is om vriendelik te wees en lief te wees en om te gee. Vrygewigheid is ingesluit in hierdie manier. Ons kan nie amper Christene wees. Ons kan nie lief wees vir ons naastes sonder om ook vrygewig te wees nie. Vrygewigheid is in die DNS van Christen wees. DNS is Afrikaans vir DNA, vir wat julle wat wonder. OK. Nee, dis in die DNS, dis ingebou. Dit is wat dit beteken om 'n Christen te wees. Wat dit beteken om lief te wees vir jou naaste beteken dat ons moet vrygewig wees. En hier kom hierdie artikel en navorsing, sorry, ek weet nie wat daar gebeur het nie. Navorsing sê vir ons, dan weet jy wat, eerlikwaar, ek bedoel, jy gaan beter voel oor jouself, wanneer jy in 'n stres situasie soos eksamen, en jy begin ophou worry oor jouself, en jy begin kyk na die mense rondom jou.
Die oomblik wanneer jy begin minder omgee en synig raak, want jy sien, dis wat gebeur wanneer ons onder stres is. Ons voel ons moet nou buckle up. Ons moet nou alles wat ons het by mekaar hou, ons kan niks weggee nie, ons raak meer selfsugtig. Hierdie studie bewys nou maar net Jesus se woorde en sê maar weet jy wat, sodra jy begin in sulke situasies omdraai en mense begin help, dan gaan jy begin beter voel. Maar nie net oor jouself nie, nie net jy gaan verander nie, jou naastes gaan ook verander. Jy gaan 'n verskil in hierdie wêreld begin maak. Jy weet, en as ons nou dink oor wat ons 2 weke terug gepraat het, wat Paulus sê, dis juist in ons swakheid. Dis juist wanneer ons stres, wanneer ons nie weet hoe dit gaan vorentoe nie, hoe dit gaan werk nie, wat God se sterkte gewys word, waar God se krag gewys word, dan maak hierdie sin. Wanneer ons op ons bangste is vir die uitslag van ons eksamens, wanneer ons op ons bangste is oor die finansiële posisie waarin ons is, wanneer ons vrees vir die verhoudings waarin ons is en of dit gaan opbreek en of ons hulle nog van ons gaan hou, hierdie mense van wie ons lief is, wanneer ons ons swaarste kry en net begin kyk na die mense rondom ons, net begin vrygewig wees, net begin die leefste lewe van Jesus, dan kom ons agter dat ons sterker is as wat ons dink, dat ons dalk meer kan handle as wat ons dink. Jy sien, vrygewigheid is nou, ons moet vrygewig wees, ons kan nie anders nie, ons kry soveel genade en soveel liefde elke dag dat ons dit moet doen. En wat van wonderlik is, Jesus hou amper hierdie boodskap, hierdie inligting wat hierdie artikel vir ons gee, hou Jesus so half van as 'n verrassing vir jou om self te ontdek. Jy sien, want ek dink baie keer definieer ons ook Christenskap as hierdie leefstyl wat ons moet lewe, hierdie keuses wat ons moet maak, sodat ons eendag die ewige lewe kan hê, sodat ons eendag God se koninkryk kan in sy volheid kan beleef. Ek dink ons hoor Jesus se woorde en wanneer ons dink aan die belonings van hierdie leefstyl wat ons het, as ons dink aan of dit die moeite werd is om 'n Christen te wees, dan dink ons aan daai tipe goed. Dan dink ons aan wat wag vir ons aan die einde. Jy sê, maar ek dink wat Jesus al daai tyd geweet het en wat die vroeë kerk geweet het, die Christene wat ons van lees in Handelinge geweet het, sodra jy begin omgee vir jou naastes, sodra jy begin lief word vir hulle, sodra jy begin vrygewig word, sodra jy begin jou goed deel met hulle, sodra jy begin lief raak en deel, hulle leed deel en hulle geluk deel, dan kom jy agter, maar dit is nie so sleg nie. Dan kom jy agter dat jy begin beter voel oor jouself. Dan begin jy agterkom dat jy 'n klompie goed het om voor dankbaar te wees. Ek bedoel, die chemiese proses in jou brein, die reward proses, die lekker goed, die lekker gevoel wat jy kry, gaan gebeur wanneer jy vrygewig is. Die wêreld gaan verander wanneer jy vrygewig is. Mense gaan Jesus se liefde deur jou lewe sien wanneer jy vrygewig is, wanneer jy lief is vir jou naaste. Ons moet wees, ons kan nie anders nie. Maar jy sien, ons wêreld het dit reg gekry om vrygewigheid en goedwilligheid, bereidwilligheid, so half te definieer in terme van geld. Net geld. En ons laat voel dat wanneer ons nie gaan geld gee nie, ons nie eintlik 'n bydrae kan lewer nie. Die wêreld het alles so verander dat alles gemeet word in terme van geld. Wanneer ons mense betrokkenheid vra, dan dink mense ons moet geld gee. Wanneer iemand vir ons vra vir geld en ons het nie geld nie, dan dink ons maar ons kan niks vir jou gee nie, of ons raak dan sommer geïrriteerd. Wanneer mense hulp vra, dan sê ons ek het nie nou geld nie. Jy sê maar, wanneer Paulus skryf vir die eerste kerk, vir die eerste gemeentes, dan weet hy hierdie goed. Dan besef hy, nie almal kan dieselfde finansiële bydrae lewer wat almal kan nie. Niemand kan nie almal kan dieselfde verantwoordelikheid dra nie. Daar's verskillende rolle wat ons het. Daar's verskillende maniere hoe ons vrygewig kan wees. Julle almal ken hierdie ou beeld. Kom ons lees dit gou saam. Paulus skryf hier in Romeine 12, en nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Nie gee julle geld nie, gee jou chequeboek, gee jou bankrekening nie, nee, gee jouself,
jou hele self. Dit is die wesenlikheid, die wesenlike van die godsdienst wat jy moet beoefen. Jy moet nie aan hierdie sonnige wêreld gelyk word nie, maar laat God jy verander deur jy denke te vernuwe. Dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Jy sê, want ons doen dit toch ook, nê? Ons meet ons status aan hoeveel geld ons verdien, hoeveel geld ons het, of wat se kar ons ry, of ons die nieuwe Xbox het, en of ons die regte, jy weet, skoene dra en klere dra, en of het die nakaf is, en of het red is. Moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Die volgende skerm. Ons het baie lede in een liggaam. En die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie in Christus een liggaam en almal afsonderlike lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. Paulus sê dat selfs in 'n kerk, hier waar ons sit, het ons verskillende gawes. Het ons verskillende goed wat ons kan bydra. En dis vir ons belangrik om te besef dat ons nie net finansieel hoef by te dra om deel te wees van hierdie kerk nie. Hier is nie 'n klap waar ons met lede geld betaal nie. Om deel te wees van hierdie kerk beteken dat ons die dromme kom slaan of gitaar optel of 'n beker was. Dan skakel ons in. Jy sien, want dan gee ons wat ons het, dan gee ons ons tyd om 'n kategee te word, want dan gee ons die vermoë wat ons het om te kan onderrig, om te kom luister na mense wat al wil net gesels oor iets. Jy sien, dan gee ons wat ons het, ons gawes om te kan luister. Jy weet, ons hoef nie net geld te gee nie. Vergewigheid gaan nie net oor geld nie. Vergewigheid en om te dink aan liefde vir jou naaste, beteken dat ons gaan moet wonder hoe ons nie net ons geld spandeer nie, maar ons hele lewe spandeer. Hoe waar en hoe ons talente gebruik. Hoe en waar ons tyd spandeer. Wie van julle gaan baie tyd hê hierdie vakansie? Ach, come on. Huh? Wie van julle gaan baie geld hê hierdie vakansie? Niemand van julle nie. Ons sal later daarby kom. Hier is vir tieners, dankie. Dink julle as julle nie geld het nie, dat julle nie vrygewig kan wees nie? Daar sê, julle het geluister, mooi, dankie. Nee, as ons dink in terme van ons lewe offer, om offers te wees vir God, en ons gee alles wat ons het, nie net ons geld nie, nie net ons sondae nie, maar elke facet van ons lewe, dan gaan ons anders te begin dink oor hoe ons ons geld spandeer. Dan kom ons agter dat ons vrygewig kan wees met ons tyd ook. Dan kom ons agter dat ons dalk maar die skool goed kan was, want ma en pa het nie vakansie nie. Dat ons dalk maar die gras kan gesny of die wasgoed kan was. Al het ons nie geld nie, kan ons 'n bydrae lewer iewers. Al het ons nie geld nie, kan ons tyd spandeer en kom help hier by die Winter Wonderland en kom werk by die stalletjies. Ons het fantastiese mense, baie mense wat vir ons geld en donasies en haar chocolate gegee het, maar ons het hande ook nodig, ons het tyd nodig. Hierdie wêreld het nie net geld nodig nie, want geld alleen gaan nie 'n verskil maak nie. Ons het mense nodig wat bereid is om te gaan. Ons het mense wat bereid is om te gaan luister, om te gaan praat, om te gesels. Ons het mense nodig om te gee wat hulle het, hulle gawes en hulle talente. Maak nie saak wat dit is nie. Paulus noem net hierso 'n paar gawes wat ons kan kry. Jy weet, en die gawe wat jy het, jy weet, dalk is jy een van die ouens, jou vriende vra die hele tyd vir jou raad. Dalk is dit iets waarin God jou dalk wil blootstel, vir jou wil sê, maar weet jy wat, daar is iets in jou, jy het 'n vermoë om te kan luister, mense voel gemaklik by jou, mense kan praat met jou, dan kan ons besef, maar weet jy wat, ons kan vrygewig wees bietjie met ons tyd. Dalk het jy die vermoë om te kan organiseer. En dalk is daar
een of ander bediening wat admin nodig het. Jy kan vrygewig wees met jou talent en jou gawes. Dalk kan jy een of ander instrument speel. Jy kan vrygewig wees met jou talente. En ek bedoel nie net by die kerk nie, want jy sien ons is net Christene by die kerk nie. En ons is net Christene as ons betrokke is by die kerk nie. Ons is Christene wanneer ons die Jesus liefde leef, waar ons gaan en wat ons doen. Dit beteken dat ons vrygewig gaan wees met ons pauses by die skool. Vrygewig gaan wees nie net met die besnoepie geld nie, maar met die kos wat ons ook ingepak het. Vrygewig gaan wees met ons geselskap en niemand net uitsluit omdat hulle loser is of dom is of snaaks ryk nie. Dit gaan beteken dat ons vrygewig gaan wees met ons woorde en komplimente gee, nie net vir ons vriende nie, maar vir ander mense wat ons voel dit nodig het. Dit gaan beteken dat ons agterkom ons kan vrygewig wees met ons hele lewe op soveel verskillende maniere. Mag jy en mag ek in hierdie week wat voorlê in hierdie hele tyd tot ons mekaar weer sien, vir die res van ons lewe sien, geleenthede sien waar ons vrygewig kan wees. Nie net met ons geld nie, maar met ons doen ook. Met ons talente en ons gawes en veral ons tyd. Die van ons wat baie tyd het. Kom ons sluit ons oor. Here, baie dankie vir die groot genade. Dankie dat ons so baie kry. Here, maar vergewe ons dat ons dit soms net vir onsself wil hou. Dat ons dink dat ons nie vergewig kan wees nie, omdat ons nie iets het om te gee nie. Here, maak ons oë oop. Mag ons net kyk na die mense rondom ons. Mag ons net kyk na dit wat ons in ons hande het. Dit wat ons by ons huise het. Mag ons besef dat vergewigheid 'n manier van lewe is en nie net 'n charity act so once in a while nie. Here, mag ons in hierdie vakansies die geliefdes by ons huise help en ons verhoudings bou deur vrygewig te wees met ons tyd en ons komplimente en ons talente en ons gawes. Here, mag ons hierdie tyd in 'n eksamen help waar ons kan. Die vriende wat sukkel met sekere vakke, mag ons dan besluit en aanbied om hulle te help, en saam met hulle te leer. Here, maak ons vry van ons selfsugtigheid, wanneer dit moeilik gaan. Here, mag ons hierdie skynbare nuwe raad, wat U al duisende jare terug vir ons gegee het, volg in elke facet van ons lewe. Here, mag elkeen van ons beleef hoe dit ons verander, en hoe dit die wêreld rondom ons verander. Here, dankie vir hierdie klein geskenkies wat U vir ons laat deur die genade. Hierdie klein gawetjies en genade wat ons ontdek soos wat ons U volg. Here, ons dankie U nie vir 'n maklike pad nie, maar ons dankie vir 'n pad wat die moeite werd gaan wees. Wat belonings inhou nie net vir eendag nie, maar vir nou ook. Belonings wat baie meer werd is as geld. Ons bid in die naam van Jesus Christus. Amen.